Hey jullie, welkom bij Vastkap. Ons hengelbiekie hier bij mijn huis vandag hier in Rustenburg. So paar dagen voor dat ik Italië toe vertrek voor de wereldkampioenskappen. En ik was maar eenvoudig net nie lus om rond te rijden. En al soveel van jullie wat in elk geval van mijn Facebook boodskappe stuur en sê, wanneer kan ons kom braai, wanneer kan jullie bykie saam kom hengel? Nou, ongelukkig is ek bitter min by die huis, maar vandag kan jullie bykie saam hengel. Jullie kan bykie kyk wat ons maak. En ek gaan sommer die program afskop met een Facebook vraagie, wat ons gekry het. Eindelijk een challenge en een vraag. Die challenge is, kan jullie sonder flouties vis vang? Ja, ons gaan vandag sonder flouties vis vang. Ons gaan net met deegies en dalk een pit ninne gooi. En dan die andere vraag is, wat ons gekry het, is hoe conditioneer een ou water voor jou? En met wat kan jy dit conditioneer? Nou die vraag vir dit is baie eenvoudig, of die antwoord vir dit is baie eenvoudig. Jy kan water conditioneer met basis enige iets. Maar as al twee goed is wat ek reg oor die wereld sal gebruik om water te conditioneer en om eenvoudig in te hengel op een plek, dan is een van hulle Lodewijk. Dit is een van die nieuwe goed in die Coniflex reeks, die Signature reeks, maar baie dieselfde as Lotie. En dan is die ander een HKGK of Sweetcon. Nou die verskil tussen die HKGK en die Sweetcon is, die HKGK het een beetje fluoresien in en die Sweetcon het nie. So maar kyk, wat het ek hier so gedoen? Glyreed vleisstroppie, lekker baie Lodewijk op die voerbal gegooi. Hy het nou so bykie op die hoekasie afgeloop. Nou wat ek gaan doen, ek gaan dit gooi op een sekere afstand, inhaak op die afstand, en daar is toch so 5 na 10 minuten los. As hy nie gebuit het nie, ruk ek die bol af, gooi hem weer in, doen het weer, en dan gewoonlik as jy dit so die tweede of die derde keer gooi, sonder dat hy gebuit het, dan kan jy hom daar gooi en hom los, en dan gaan jy verseker visvang. Dit werk vooral baie goed in die valdom. Ek gaan dit nie met enig iets combineer, ek gaan hom net so hengel vandag, so kom ons kyk hoe vinnig werk dit. Right, hier gaan ons eerste stok. Krijg ons een lekker merke op die andere kant. Oepsie. Right, kom ons sit hom net daar neer. My tweede stok wat ek gaan inset, weer een glij rietvleisstrop. Die Coniflex Signature series voer en dan net twee deegies. Ons gaan glad nie die flouties aanset vandag nie, net die deegies vis. Gewoonlik werk die flouts hier baie goed en is gewoonlik hier vir my nodig om eerst deeg te maak. Maar vandag gaat ek hulle net met die deeg vang. Nou kom ons kyk hoe werk hy. Right, my tweede stok gaan ek nou weggooi van die ander kool af, so dat die twee gere nie met mekaar interfeer nie. En dan gaan ons kyk wat, wat gebeur. Maak so lang verskoning vir die klank. Hier is een klomp mense wat vandag wil werkskaf as ek een program wil skiet so. Kom ons kry hier die oukie in. Ek gaan hem ook nie so ver gooi nie. So my net hiervoor. Lekker ver weg van die ander kool af. Oeh, dit is al te laat te ver. En dan gaan ek hom nou hier inhak. Ons hy ingehaak. Die gaan ons vlakstok, die een met die HKGK. Hy stamp so'n bietjie kop, ek hoop is 'n blou kurper. Maar diep stok het nou nog nie gebyt nie. Ek hengel gewoonlik nie in die dieper water in hierdie dam nie. En hier waar ek gewoonlik hengel is het redelik vlak. En ek het nou gekies om die HKGK bietjie aan die vlakker kant te gooi en om die Lodewijk op die dieper kant te gooi. Nou ek hoop nie dit byt my in die boude nie. Maar die eerste visie is aan die lyn. En ek moet sê, groot damme, klein damme, maak nie saak waar nie, as jy die basics reg doen, as jy op een kool hengel, gaan jy oor die algemeen meer vis vang. Hierdie voel nou een mooi vis, kom ons hoop hy kom uit. Kom, as hy in die net. Hier is ons eerste karpie hier by die huis en ek moet sê, kijk hoe lekker vet is hy pensie. Nog nie naby spoor nie,
Alhoewel, ek verstaan het nie, want in die groot dam is ponyvis al. En hierdie water is al lang of by die temperatuur waar die visse moet spoon. Maar een prachtige visie op die HKGK. So kom ons gooi dit terug op hy selle koeliekie en kyk of hy dalk een bietjie vinniger byt. Maar ek gaan hierdie wyfie terugsit, dat sy baie babbietjies gaan maak. Kom ons kry haar terug. Dankie sissie. Ach nee. Hier gaan my HKGK kombinasiekie weer. En wanneer ek om so kwaai hengel gee ek glad nie, omdat het op my deegies loop nie. Soos ek gesê het, ek combineer het nie met enige iets nie. Gewoonlik sal ek bietjie Black Magic by dit gooi. Maar vandag hengel ons om net so alleen. En ons wil kyk hoe vinnig kan ons hy water geconditioneer kry. So kom ons kry hem weer in selle kolliekie. En dan kyk hoe so lang vat hy hierdie keer om te byt. Right, weer in die selle richting. Op my kolliekie. Byt ons HKGK stok weer. Ja, sy, aan. Ek moet sê, sy kolliekie kom baie, baie vinnig aan die gang. Hy Lodewyk lê nog so bietjie. Maar, as jy in een waterhengel waar daar muddies is, en ek verwys nou spesifiek na die valrivier systeem, Valdam Valrivier, is daar Lodewyk sekerlik een van die dodelikste goed om een hengelkol in die gang mee te kry. Gooi daar 2-3 bolletjies. Ek gooi hem. Wat ek gewoonlik doen, ek laai een strop op, gooi dit op een kol, en dan begin ek dadelijk die volgende strop oplaai. En as ek die strop opgelaai het, dan trek ek die stok uit, gooi dadelijk weer die bol. Maar maak seker, laat die bolletje achterblij, so jy slaan hom net af. En as jy die kolletje in die gang kry, mense, jy vang lekker maddies. Ek dink hierdie is een kirperkie, want hy stamp verskrikkelijk. Ja, as een kirper is een groot visie, net die weg over die stomp af. Die groot kirpers begin nes maak. Het is verblijdend om te sien dat hierdie jong kirpers byt. Oeh, ek het hom net aan een velletjie. Kom ons kyk, kom ons kyk, kom ons kyk, kom ons kyk. Ah, sy. Wanneer jy kirper so met die kale hand hanteer, moet hom nie vastvat nie, laat hy net in jou hand lê. Want as jy hom vastvat, dan steek hy skerp vinnig vir jou. En vat hom maar so in die bek. As jy die hoekie wil uithaal. Dat is een mooi blauw kirperkie. Definitief hier die grootste in die dam nie, ons het al dik is hier gevang. Maar gaan hem terugkry, dat die stokkie weer op die selle plek kry. En ek wonder of hierdie stok nou 2 minuten gelê het. So die kolletjie wil gaan definitief sy ding doen. Kom ons kry hem terug. Dan is stok het gebyt, daar is hy, en as hy so ruk, dan is dit ook een kirper. Ek het die klein kirperkie nou baie onseremonieel teruggeplaas in die water, maar dis maar wat gebeur. Die een het bietjie lang gelê na my sin, maar ten minste is daar nou visie, daar is al 2 bolletjies daarin. In een groot dam kan jy werk op so 3-4 bolle, op die selfde plek dan jy kol. En as jy wil seker maak van die afstand, meer het maar uit om die palkies. En dan weet jy, as jy dalk afbreek of een lijn afgooi, dan kan jy dit net weer uitmeet en op die selle afstand hengel. Dit maak het net makkeliker op die einde van die dag. En onthou as die wind opkom, om so bietjie meer kans te gee, bietjie meer ruimte te vat, sodat jy kan vir die bak in jou lijn kan kompenseer. Assy, kom. Ja, assy. O, skewe bekkie. Wanneer ons een hoek uit die visse mond uithaal, hierdie visie het nou skewe bekkie, en dit is 10-1 omdat daar iemand ongeduldig was wat toe hulle die hoek wil uithaal. Wat jy doen, wat ek hier so doen, ek trek hom basies terug, en ek rol hom uit sy bekkie uit. Dan kry sy bek nie seer nie, en dan eindig vis nie met die skewe bekkie op soos hierdie ene nie. Maar hy lyk daarom gezond, so kom ons kry hem terug, en hopelik vang ons nog 'n paar van hulle.
Vir die van julle wat nog nie weet om 'n voerbal aan te sit nie, wat jy doen, vat jou strop se hooflyntjie, snij die voerbal tot in die middel, trek hom, laat hy center onder sit, en dan al wat jy doen, draai hom in die ronde, en compacteer hom weer bo op die sinkertjie vas, maak seker dat jou lyntjie in die middel van die voerbal bly, en dan gaan jy nie somme vir hom afgooi nie. Moet nie jou voerballe te hard maak nie, maar as jy sukkel, is daar twee goue reels. Ek hengel eerder met 'n harde voerbal, en ek kom by die vis uit, as wat ek sonder 'n voerbal lê, waar daar vis is, want ek laat my voerbal eerder uitkom, en ek weet, hy trek die visies aan, en dan weet ek, ek het 'n kans om 'n vis te vang. So moet nie bang wees om hulle harder te maak nie, en moet ook nie bang wees om hulle bietjie kleiner te maak nie, want 'n kleiner voerbal sit net makliker aan. Want ek gaan my deegies aankry en gooi ons weer in. Wat ek nou hier gedoen het, bietjie anders, as jy dalk sukkel om met 'n deegie vis te vang, so klein stukkie voerbal, net as 'n backing, so op die oogie van die hoekie gesit, en baie keer as jy sukkel om die visies aan die gang te kry, veral hier in die sponseisoen, is dit al wat jy nodig het, want die fokus baie vinnig op die voerbaletjie in, of op die stukkie voer, en dan vang jy hulle, en veral ook as jy maddies wil vang, probeer het gerus, as dit vir my werk, gaan dit definitief vir julle werk. Lekker HKG op die voerbal, baie, en die kolletjie is al klaar in die gang, net 3 balle gevat, en die stok lê omtrent so 2 minute, dan gaan hy. Hier is 'n lekker byt, as hy, hierdie voel nou karp, en hierdie drop hierdie in die water, ons kyk of hy hier aan is, en daar is 'n kirpertjie aan. Net toe ek wel ongeduldig raak met die Lodewijkstok, toe byt hy, en ek dink wat ek nou met hom gaan doen, ek gaan vir hom ook die voerballetjie so op die deegie sit. Dit werk vir enige type hengel. Dit werk net nie as jy lang gooi moet gooi nie, maar as jy kort gooi moet gooi, soos daar waar jy in die valdam, baie keer sommer net op 30-40 meter hengel, tot op so 80 meter het ek het al gedoen. En wat baie goed werk is, as jy van die nuwe fyner voere op die mark vat, en die maak vir jou so type van 'n backing van hulle, hy werk baie lekker. Ek sit sommer 'n bietjie van die Coniflex Signature series voer, sit ek sommer so 'n bietjie in die liquidizer, maak hom fyn, en ek gebruik hom om die backing te maak, en baie keer dan dip ek ook sommer nog die hoekie. Die vis weet al dat hy voer is kos, en baie keer focus hulle so op hy voerbal, en het lyk soos 'n stukkie voerbal waar hy lee, en hulle zoom net baie makkelijk in op dit, en hulle kry jou hoekasie baie makkeliker, want op die einde van die dag is dit 'n groter hoekasie, en maar hy is baie sag, die oomblik as hy vis om in sy gaan, kom hy voer af, dan sit net jou deegie, of net jou floutie. Hierdie voel regtig na 'n beter vis, kom ons gaan haal. Jy moet maar in die sponseisoen een bietjie geduld hê met hulle, want hulle bekke raak sag, is maar een van die eienskappe van karpe in die sponseisoen. Hulle bekkies raak sag, daar is eintlik 'n tak in. Ek sien hier die tak nie. Nou, as jy baie vis verloor in die sponseisoen, moenie mismoedig raak jy, dit gebeur met almal. Hengel maar een bietjie groot roekie, gaan van die 0-8 af na nummer 1 toe, of een nummer 8-7-1-2 WMC hoekie, hulle is bietjie dikker, en dis keer ook nie so makkelijk uit nie. Hierdie Olivia 10 voet stokkies, maak het so lekker, want die punt is so sensitief, en so sag. Daar is hy. Maak hy vis redelik vinnig moeg.
Een ding wat julle moet onthou in die sponseisoene, die visse baie meer testosteron in hulle lywe. En dis maar soos 'n bodybuilder, as hy testosteron het, is hy sterk, hulle beklei harder, die bekkies is sagter, so ou land minder vis. Maar jy kan nou oorkom, sit 'n bietjie groter hoekie aan, hengel met 'n sagter stok of hengel net sagter, sodat jy die visse nie probeer insleep nie. Elke vis wat jy aankry, maak seker dat jy hom land. Vat jou tyd en geniet het, want dis toch waar oor hengel gaan. Kom ons maak vir hierdie oukie los. Daar is nog een mooi wyfie karp. Ek moet sê, het is baie, baie lekker om hierdie visse sommer op my voorstoep te vang. Ek hoop julle kan hier lekker sommer vandag en vang lekker sommer visse by my huis. Dankie mama. Ons gaan gauw een breek vat, so Sissa en Boeta. Ek dink julle moet gauw een bietjie vir pa en ma iets maak om te eet of te drink. Ons sien julle nou weer. Die ander visje is ook nog aan. Nou so lang met die karp gevat. Dit is weer een van die klein kirperkies. Ja, ek gee kan van die kirperkies. En dan moet ek die twee nou bietjie omruil. Azai. En daar steek sy my. Lekker vet kirperkie. Een paar mantag. Jy gaan nou terug gaan. Wys net vir die vaskapper so lyk jy. Oeh, daar gaat hy. Een van die dinge, wanneer ek my water wil conditioneer of geconditioneerde water hengel, dan hengel ek redelijk hard met die moeties. Dit beteken maar net dat ek baie hengel. Ek het nog nie deegies hier opgesit nie. Ek gooi die moetie op, want hy so lang oorloop, bietjie intrek, en dan sit ek my deegies op. En net die bietjie tyd, wat ek nou vat om my deegies op te sit, gee die moetie kans om lekker in die voerbal in te trek. En as die voerkoel eerst in die gang kom, dan vang jy sommer baie vis. So probeer dit bietjie gerus, as dit vir my werk, sal dit definitief vir julle ook werk. Ons het nou een klein eentje vir oogend hier in die water gekry. En hier is so'n boom hier so, achter my. En hy is heel tyd hier onder die boom. En hier is so'n klomp bes in die dam. En ons hoor net so een wille slag. En toe ons weer sien, toe is die arwe ding sopnat. So ons gaan hem nou maar verplaas hier van die dam af. Hy is alleen, sy mamie het hom alleen gelos. En dan kom Karel die kameraman, die ou daar, gaan hem aan hem Kali toe vat. Dan was baie eende en daar is die bes wat om gaan opeet nie. So, maar ek dink Karel, jou kinders gaan lekker speel met die eend vanavond. Oeh, vis hier aan, weer die diepstok. Hy voel nie so groot nie. Ons het regtig 'n paar mooi karpe gevang. En gewoonlik is dit maar bietjie moeilik hierdie tyd van die jaar. Soos wat dit in al die damme is. Vaaldam spoon die visse baie, baie vroeg hierdie jaar. Die eerste reen het nog glad nie geval nie. Rode koppie spon hulle, hartie spon hulle, oralste. En ek kan nie verstaan hoekom hulle nog nie hier gespon het nie. So maar, dit was lekker gewees. En ons het regtig 'n paar kwaliteit visse gevang. En ek dink, ons het ietsie oorgedra vir julle. Moenie bang wees om daai moeties mildelik te hengel nie. En dis een lekker ding van die signature reeks. Sy moeties vir al die boldippe. Ek dis net nie die gomtor nie. Moe nie dit met die gomtor probeer nie. Jy gaan al jou visse wegjaag. Hengel die gomtor baie, baie lig. En, maar die rest van hulle kan jy maar lekker op die voerbal gooi. En jy gaan 'n klomp visse kan vang as jy die water voor jou geconditioneer het. Kyk maar wat werk gewoonlik in die dam. En dan probeer jy dit net aanpas daarby. Die visse kom nou hier achter Karel sy rug verby. Ek gaan nou die skep net gryp. En dan gaan ek om die agtergrond skep. Langs die water.
Kom sessie, ons wil jou op camera en niet net he. Azee, azee, azee. Nog een mooi vis, wauw. Niet zo'n groot gevoel nie, maar wat een vis. En moet niet die camera nat spat nie. Zo zeer merk je daar op sy lijfie. Maar dit is hier die ergste nie. Ek kon lekker trots staan he. Vaskapvis. Dank jou groete. As hy vis aan. As hy hom so ry. Ek sê altyd dis 'n positieve byt. Dan kan jy hom maar kap. Dan is hy visie 90% van die tyd daar. Maddies en kirpers, hulle hou daarvan om so te byt. Die karpe ook partymal. Karpe byt veral so wanneer jou voerbal nie afkom nie. Maar ek vermoed hierdie kan ook 'n blou kirper wees. Kom ons kyk maar. As hy uitkom, wat is dit? Niemand gaan saam, sou die wêreld vergaan. In die son gaan staan. Sonder my sorge, weg van die wolwe die gejaag na wind. Dit is die mooiste vis nog vir die dag. Op die HKGK kolletjie. Haai kolletjie is nou lekker aan die gang. Hier is een lekker vis om je af te sluit. Dankie dat jullie saam gekuier het. Gaan probeer wat ek vandag gedoen het. Hengel die kolletjies in, hengel die gere in op die kol. Doen hier die basics reg en onthou die akkuraat gooi. Dis alles deel daarvan. Gebruik die goedjies wat ons gebruik het. En as julle kyk na nuwe toeriste, kyk gerus na die Olivio stokkies. Hulle is eenvoudig awesome en die geel lyn skrik die visse af. Kom ons kry hierdie ouetjie terug. Want sy kan gaan babietjies maak. En dan sien ons julle volgende donderdag aan selfe tyd, selfe plek. Weg van die wolwe die gejaag na wind. Die huis my kind, besneed ek in my sonskyn, langs die water, vandag gaan ek vis vang, vandag gaan ek vis vang, vandag gaan ek vis vang. Neem nou loop, jy gaan op TV wees. Okay. En ek rol? Nou jylle hierdie aand. Ek rol? Ok, hier is die promo, Karel. Hierdie week op donderdag hengel ons bykie in Rustenburg, by my se huis. Hierdie week op donderdag. Op donderdag. Lekker man, lekker. Marina. Marina, wat een mooi naam. Kijk.